Hallo Mia. Ek weet nie, begin mens die boodskap nie. Ja, eindelijk wil ek jou maar sê, dat ek opgegee het, op jou, op ons belofte. Mia, jy verdien iemand wat nie so screwed up is nie. So dit sal goed wees, as jy daar nie die papieren net kan teken, dan kan ons uiteindelijk net aangaan, jy kan aangaan, dis beter so. Ek is jammer Mia. Daar was die tyd, glo my, wat ek probeer het. En ek was lief vir jou. Ek is lief vir jou. Maar nou ja, that's life, nee. Here, help my. Hoor u my, Here, hoor u my. Ek het u nodig, help my. I have for you. Die Here is naby die wat gebroken is van hart en hy verlos die wat verslae is van gees. Die Here is naby die wat gebroken is van hart en hy verlos die wat verslae is van gees.